Woensdag 21 September 2022. Kolossense 3 vers 5 en 8 vra dat ons moet moordpleeg. Ons moet doodmaak wat ons lewe terughou, afsny sodat ons voluit vorentoe kan leef. Oor die sonde sê Paulus in die boodskapvertaling: Raak daarvan ontslaa sodra dit kop uitsteek. Ek praat van dinge soos Ontoelaatbare seks, vuile gedagtes wat op vieslike optrede uitloop. Om sulke dinge te begeer is al klaar verkeerd. En dan is daar mense wat nooit genoeg kan kry nie. Dink ook aan 'n slegte hier meer of om oor alles te wil beklei. Om 'n wrok te dra doen niemand goed nie. Moenie God in die skande steek. Dit die manier waarop jy praat nie. Moenie vloek nie. Nee, selfs al laat jou woorde mense net ongemaklik voel, moet jy dit tog nie gebruik nie. En praat die waarheid met mekaar. Hoekom moet ons dit doodmaak? Want dit neem God se seën weg. So staan dit daar. Wie regtig wil herlewe, nuwe lewe, groen lewe wil hê, moet die dinge wat ons vashou afsny. Een kant los om aan te gaan. Dis soos die storie van die twee honde. Na 'n paar maande vra die dominee vir een van die nuwe bekeerlinge hoe dit gaan met sy geestelike lewe. Die man antwoord: "Dit hang af wie ek kos gee." Die dominee verstaan nie en doen navraag en die man antwoord: "Daar is twee honde in my lewe, 'n donker ene en 'n witte. Die een wat ek die meeste kos gee, is die sterkste om my lewe te beheer. Ja, daar is baie mense wat nie hou van luister sonde nie, want hulle meen hulle is nou vry en hulle wil nie meer godsdienst beoefen nie, maar ons moet onthou dat ons lewens beheer word deur twee kragte. En die een wat ons die meeste kos gee, is die een wat ons lewens gaan beheer. Paulus noem in Kolossense 3 vers 12 tot 16 Daardie soort kos wat ons die wit hond moet gee om dit sterk te maak en ons lewe mooi. Wees meer lewend, goedgesind, nederig, sagmoedig, geduldig, vergeef. Bo dit alles moet jy elkeen mekaar hartlik liefhê. Lewe in vrede met mekaar. Dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volheid in julle woon. Leer en onderrig mekaar. En wat jy ook al sê of doen, sê en doen dit in die naam van die Here Jesus Christus en dank God die Vader deur hom. Dink so daaroor. Jesus is nie 'n kwaai ou man wat alles in ons lewens wil wegneem omdat hy 'n pretbederwer is nie. Inteendeel, hy wil ons lewens mooi maak sonder verslawing, geen vrese be bekommernisse wat neerdruk nie. Nee, hy wil ons nuwe lewe in hom gee. Here Jesus, help my om u bedoeling so te vertrou met my lewe dat ek hoor as u met my oor sonde en gesonde lewe praat. Amen.